Kniel is nogal 'n swaar gewig woord, want 'n mens kniel net wanneer dit saak maak. Soos wanneer jy in die oë van jou kleuter wil kyk, sodat hy kan voel dat jy daar is en dat jy sy wêreld verstaan waar hy nou is. Of die mooi kniel wanneer 'n jong man sy meisie wil vra met hom te trou. Ek en jy kniel wanneer ons ernstig bid, soekend na antwoorde is, pleit om iets of wanneer ons net oorweldig deur sy grootheid en sy liefde is. Ek dink Jesus het dikwels gekniel, by klein kindertjies, langs melaatses of die siekbed van iemand, wanneer hy vir mense wou wys dat hy omgee. En dan lees ons natuurlik van die hartroerende kniel van ons redder in Getsemane, toe hy die Vader 3 maal gesmeek het, of daar nie 'n moontlikheid is dat die lydensbeker by hom verby kan gaan nie. So lees ons in Matteus 26 vers 39. Met sy gesig teen die grond het hy gebuig en begin bid. My Vader, is daar enige kans dat ek die pad wat vir my voorlê nie hoef te loop nie? Is daar 'n uitweg? Maar ek probeer nie allerhande planne maak nie. Maak u planne asseblief. Doen wat u wil. Lydens- en paastyd is by uitstek knieltyd. Want dis in hierdie dae waar ons weer herinner word aan die wonderlike waarheid van sy altyd leef. Dat ons altyd kan leef omdat hy daar was. Wanneer ons weer onthou dat niks op aarde so erg kan wees dat die hemelse heerlikheid dit nie kan wegneem nie. Dis in hierdie dae wat ons sy pyn en sterwe weer in ons harte voel, maar ook opnuut vreugde vind in sy opstanding. Dis in hierdie dae waar ons die oorstelpte blydskap van Maria kan ervaar, toe sy kniel voor hom en sy smeek, waar is my meester? En hy toe voor haar staan. Dis toe wat sy geweet het, hy's my Here en my God, en hy leef. Kom ek en jy kniel en bid. Heilige, vandag val ek voor u neer, in eerbied en erkenning vir u, drie enige God se grootheid. In verwondering vir die wêreld wat u geskep het, Vader. In diepe dankbaarheid, Here Jesus, vir dit wat u vir my gedoen het. In ontvanklikheid dat u, Heilige Gees, onverpoos in my bly. O Heilige, vandag kniel ek met my hart, siel en gees voor u, in eindelose dankbaarheid, lof en aanbidding. Amen.